Welkom bij Veerland Gemeente, die gemeente wat een geestelijke thuiste biedt voor oud en jong, waar u kan staat maak op kwaliteit pastorale verzorging en contextuele prediking voor eie tijdse mense. Geniet uw tijd samen met die woord van die Heere. Hartelijk welkom hier bij Veerland Gemeente. Ons is baie blij dat u ingeskakel het by die platform, samen met ons ook die Heere vanoggend so te loof. Ek wil vanoggend uit Galasiërs 6 uit met jy die woord kom deel en rondom die thema van dat ons die opdracht het van God om mekaar sy laste te dra in hierdie tyd, bietjie daaroor bietjie na te dink en na te praat van die woord van Here. En ons het ook een paar belangrike afkondigings wat ons wil maak. Ons het ook dan mense wat verjaar in ons gemeente die week en ons wil hartelijk geluk sê aan Wilhelm Snyman, Piet Botha, Carina Greef, John Lewendes, Barend Venter, Susan Reyneke, William Eddy, Piet Rabi Jr. en dan ook Theo Smit. Hartelijk geluk aan elkeen van die week, of elkeen van u wat die week verjaar, mag die Heere julle ook rijkelijk kom sien. Dan is ons ook, dit is ons goed om die voedselbreek aan die gemeente bekend te stel. U weet van dit, Dion Kreer is die contactpersoon. U kan hem contact as u wil betrokken raak by hierdie projek. U kan kos bring aan die kerkkantoor maandag, woensdag en vrijdagochtend tussen 9 en 10 of direct met Dion Kreer ook in die opsig skakel. Hierdie is een projek wat ook vir ons in staat stel om as gemeente die hart van die Here ook aan die gemeenskap in hierdie tyd bekend te stel. Kom ons ondersteun dit. Die voedselprojek, jy kan voedsel bring, contant inbetaal of ook met Dion Kreer contact vir meer inlichting. En dan het ons ook nou geleentheid om die Here te dien met ons dankoffers. Baie dankie vir diegene wat ook in die opsig hulle bydra ook lever. Die besonderhede van die kerk, as jy dankoffer wil oorweeg en wil bring in die kerk, verskyn nou op die skerm. Kom ons dien die Here dan ook met ons dankoffer. Baie dankie dat u op die manier ook die dankbaarheid betoon het, mag die Heere ook u ryklik seën in die opsig. Kom ons word net ook stil en ons begin hierdie eredienst ook dan in sy naam. Hemelse Vader, Heere Jesus, baie dankie dat ons u mag ken as ons Vader. Dat ons Heere ook die voorreg het vanoggend om u naam te mag aanroep, en om ook stil te mag word en nie te herken as die Heere van ons levens. En Heere, ons wil vanoggend saam as die kerk rondom die woord vergader en kom luister na die stem. En daarom bid ek Heere dat die ook die woord in ons midde sal kom oopbreek en vir ons Heere die voorreg sal gee vanoggend om die stem en niks anders te kan hoor nie. Kom seën ons saam wees en mag ons hier wees ook wees tot eer van die naam. Amen. Lieve gemeente, die Heere wil ook vir u kom seën en verseker van sy liefde, van sy genade en van sy barmhartigheid. Wees daarom ook gegroet van hom die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ons het nou geleentheid om die Heere te dien deur ons lofsang aan hom te bring. En ons gaan sing lied 184. Die woorde sal op die skerm verskyn. Ek kan maar net waar jy sit ook saam sing lied 184. Kom ons sing dit tot eer van die Here. En nou Here is ons hier as die kinders vergader rondom die woord en wil ons kom vra Here dat jy dit sal stil maak in ons gemoed en ons sal afsluit van die wêreld op buite om ingestem te wees en ingefokus te raak op dit wat u vir ons wil sê. En daarom, Here, is ons versigtig van ons hart vanoggend. Kom praat, Here, want u kinders is hier om te luister. Amen. Uit die woord van Here wil ek saam lees uit Galasiërs 6 uit. Galasiërs 6, ons gaan lees vanaf vers 7 tot en met vers 16. Die belangrike van hierdie hoofstuk is eindelijk die opdracht wat ons vind in vers 2, wat vir ons vra en sê, dra mekaar se laste
En dan sê Paulus ook, sodoende gee ons uitvoering aan die wet van Christus. Vers 7, kom ons lees dan ook verder saam. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat een mens saai, sal hy dan ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Laat ons dan nie moeg word, sê die woord, om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan allemaal goed doen, vooral aan ons medegelowiges. Van hieraf skryf ek eiehandig aan julle. Kyk net die groot letters. Daar die mense wat so daarop aandring dat julle ook moet laat besny, wil maar net een uiterlijke goeie indruk maak, sodat hulle nie vervolg sou word terwille van die kruis van Christus nie. Al het hulle ook laat besny, onderhou hulle self nie die wet van Moses nie, maar hulle wil net hê dat julle moet laat besny sodat julle kan roem oor wat met julle liggame gebeur het. Maar wat my betref, mag God verhoed dat ek ooit oor iets anders roem as oor die kruis van ons Heer Jesus Christus. Want deur die kruis is die wereld vir my dood en ek vir die wereld. Of een mens besny is of nie, is nie van belang nie, maar dat jy een nieuwe mens is. En allemaal wat volgens hierdie beginsel leef, die ware Israel, mag God aan hulle vrede gee en barmhartigheid bewys. Niemand moet dit vir my verder moeilik maak nie, want ek dra al klaar die littekens van Jesus aan my lichaam. Tot sover ons geleese gedeelte, mag die Here ook hierdie woord aan elke van ons harte vanoggend ryklik kom seën. My broer en suster, sekerlik een van die moeilikste opdragte wat ek en jy vanoggend moet hoor, is wat die woord van die Here vir ons hier sê in Galasiërs, dat ek en jy uitgedaag word om mekaar se laste elke oomblik te dra. Dat ons moet gehoorsaam wees aan die eis van God se woord en hierdie opdrag van hom, ongeag wat het van jou en my mag vra. Hierdie opdrag, dra mekaar se laste, my broer en sister, laat mens baie keer nadink oor wat God werklik van ons verwag. Dit het my so 'n bietjie laat nadink, as ek so kyk in die platteland van hierdie mooie land van ons, waar mense ver moet stap om water te gaan haal, dan is dit my opvallend dat hulle, as hulle een emmer langs hulle kan dra met water, hulle sukkel, ongebalanceerd is, somtijds met baie moeite oor die weg kom, water laat val, maar as hulle een nieuwe emmer optel, wat ook gevul is met dieselfde hoeveelheid water, wat hulle dra in die een hand, dan is het so asof hierdie mense makkeliker begin loop, en selfs een emmer op hulle kop kan sit, gebalanceerd, deur die lewe kan stap. Op die manier, wanneer ek en jy gebalanceerd is, kan ons makkeliker deur die lewe loop en minder water ook mors. So waar ook van ons eie lewe, as God dit ook van ons vra om mekaar se laste ook in hierdie tyd te dra. Eindelik vra die Here van ons om 'n lewe te openbaar wat by die inhoud van die evangelie boodskap pas. Dat ek en jy met ander woorde in sinkronisasie met die hart van God sal begin lewe. Liefdevolle omgee, my broer en suster, vir die medemens, vir diegene wat God op ons pad elke dag bring balans en 'n beter perspektief in 'n mens se lewe. Dis die eerste 6 verse van hierdie hoofstuk 6 van Galasiërs, waar die Heer vir ons kom uitdaag om liefdevol om te gee vir mense wat selfs in nood is, sodat ons meer gebalanseerd in die lewe kan omgaan en 'n beter perspektief kan hê oor die lewe. Om getrou, my broer en suster,
aan onszelf en die volkleer van die evangelie te wees, is die groot uitdaging vanoggend, dat ek en jy moet bereid wees om goed te doen, onder alle omstandighede, aan alle mensen. Hierdie boodskap van Galasië 6, my broer en sister, roep ons op, om nie net vast te hou aan hierdie vroom godsdienst nie, maar ons uit te daag om werkelijk waar in een toewijding aan God elke oomblik te gaan leven. En ook bereid sal wees om uit hierdie verhouding met God ons naaste elke oomblik te dien. Ook hulle wat in sonde verval het. My broer en sister, sê die woord vanoggend vir jou en my, moet met de hart van sagmoedigheid reg gehelp word. Die manier hoe ek en jy doen, is van wezenlijke belang. Die uitdaging eindelijk wat God op ons tafel kom plaas vanoggend in Galasië 6, is eenvoudig. Doen aan ander wat jy graag aan jouself gedoen wil hê. In elke se lewe, my broer en sister, gebeur het soms dat die laste vir jou en my aan die een kant van ons lewe somtijds net te veel word, en dat hierdie weegskaal het ophoop en ophoop en ophoop. Dit trek een mens so makkelijk van balans af. Maar net soos op water met emmer in, as jy loop, om een gebalanceerde lewe te hê, vraag van jou en my om somtijds een ander emmer op te tel, zodat ek en jy in balans kan kom. Deur met ander woorde, die gewig te verdubbel, het jy jou eie persoonlijke las baie ligter gemaakt. Hoe dikwijls dra ons nie, dra ek en jy nie maar net ons eie laste tot die dood nie. Loop ons die tyd keer skeef getrek onder ons kruis, ons verdriet, ons teleerstellings, krisis en klagtes nie. Dit maak somtijds dat ek en jy balans verloor in hierdie lewe, nie altyd perspektief het oor dit wat God ons voorbestem het nie. Hoe kan ons dit regstel vanoggend? In Galasië 6 is vir ons die antwoord. Deur die las eenvoudig van ons vriende, medegelowiges en ander wat ons pad kruis op te neem. Deur iets vir iemand rondom jou te begin beteken. Om een verskil te maak in mense lewens wat jou pad kruis. Om so sin en betekenis in hulle lewe te kom gee. As jou kruis, my broer en sister, met antwoorde, begin skeef trek in hierdie lewe, as jou laste te veel word, hoor Godse woord, tel ook jou medemense kruis op, en so sal jy perspektief en verligting begin ervaar. Gaan lewe, en lewe wat by die evangelie pas. Gaan word dit waartoe God vir jou en my bestem het. Baie keer wil ons echter nie iemand se laste kom dra nie, want dit beteken, my broer en sister, dat ek en jy een lewe sal moet lewe wat grensloos uitreik na ander mense. Dit help nie ons sê, dis sy eie skuld, of dis deur omstandighede, deur sy eie toedoen, of haar eie toedoen, dat mense in sulke situasies beland nie. Ons moet versigtig wees, sê die woord volgend vir jou en my, om so te redeneer. Dink maar net saam met my aan die verhaal van die barmhartige Samaritaan. Hy het nie die man verwyd en hom oorgelaat aan sy eie ellende en noodlot nie. Nee, maar Jesus vertel vir onsself in hierdie verhaal, dat hierdie man het gaan stilstaan, hom opgetel en hom geneem om versorg te word en toe te sien dat die versorging en tyd voluit afgehandel sal wees. En daarom kom sê die woord ook vanoggend vir jou en my, my broer en sister, dat ek en jy moet aan iemand goed doen. Moenie een mens kwaad met kwaad laat vergeld nie. Beywer julle liewer altyd vir die belange van medegelowiges en van ander mense. Dis die groot uitdaging, dis die hart van God, wat sê dat my hart altyd moet uitreik en gerig wees op die nood van ander, wat saam met my ook in die lewe ook lewe.
was dit ook maar die kenmerk van die vroege kerk nie, my broer en sister? As ons lees in Handelinge 2 en Handelinge 4, dan hoor ons dat hierdie mense gerug was en een verskil gemaakt het in elkeen se lewe wat hulle pad gekruis het. Belangrik om te onthou, is dat hierdie verantwoordelikheid teenoor ander mense, dis ook teenoor nie gelowiges geld. In Romeine 12 vers 20 sê die woord, as jou vijand honger het, hoor bykie hier, moet jy om iets gee om te eet. In die voorafgaande hoofstuk in Galasiërs 5 vers 14 lees ons, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek en jy word uitgedaag om 'n lewe te lewe wat grensloos gerig is, om 'n verskil te maak in ander se lewe. Maar meer is dit, my broer en sister, waarsku hierdie teks ook vir ons in vers 7 tot 10, dat wat jy saai in hierdie lewe, sal jy dan ook oes. Die slegte, selfsugtige dinge, wat jy saai, sal jy oes, sê die Bybel vanoggend vir jou, van dood en verderf kom oplewer. Hoor jy dit? Weer die krag van die Gees echter kom saai, en naaste dienste saai, en een verskil maak, en een antwoord lewe op Godse roepstem, sal die ewige lewe as oes kom erf, sê Galasiërs 6 vers 8 vir ons. My broer en sister, hierdie beginsel behoort aan elke individu en gemeenskap van toepassing te wees. Die vroeë kerk het ook in die verlede die boodskap rondom Antiochië gehoor en hulle het om te lewe en oorvloed geoes omdat hulle grense oorsteek het om die mense uit te kom en die lig van die evangelie te gaan bring onder alle omstandighede vir elkeen in hierdie wêreld. Hulle was die sout, die suurdeeg sê die Bybel, die wierook wat die omgee wat die omgewing deur omgee en liefde vir mense in nood verander het. Die vroeë kerk het ook, as jy nou reg onthou my broer en suster, kwesties soos armoede aangespreek. Hulle het uitnodigings gerig aan mense wat per randfigure van hierdie lewe was. Hulle het mense gaan haal wat niks in die lewe het nie en gebring en hulle lewe kom verander en hulle kom voed met die evangelie boodskap. En interessantheid is, uit navorsing is het baie duidelik dat die vroeë Christendom die mees dinamiese alternatief op 'n systeem van ekonomiese onreg was. Hoor jy dit? Die groot uitdaging vir die kerk vandag, om hier waar ons nou woon en bly en werk in hierdie mooi land van ons, waar die Here ons geplant het, om as kerk sy boodskap uit te dra, staan ons ook voor hierdie groot uitdaging, om die mees dinamiese alternatief te wees op 'n systeem van ekonomiese onreg. Om uit te gaan en 'n wêreld te transformeer en die liefde van God nie te proklameer nie, maar ook gestalte te gee in 'n wêreld wat soekend en honger is daarna. Dis my so goed om te hoor en te sien en te lees en gekonfronteer te word met verhale van reg oor die land van gemeentes wat in hierdie tyd van grendeltyd uitreik na mense in hulle nood, om vir hulle juist te gaan bring die liefde van God, om vir hulle te kom gee as hulle verloor het, om daar te wees as hulle pyn het, om hulle trane af te droog en 'n verskil te maak in mense lewens. Ek lees dan onlangs ook van so klein gemeente in 'n middestad omgewing wat alles rondom hulle verander het, wat ten spuite van hulle min elke vrydag aand sop en brood vir 'n honger gemeenskap begin gee het. Hulle het die liefde van God verstalte gegee in hulle doen en late en sodoende 'n verskil gemaak in mense se lewens. Die gemeenskap in daai voorbeeld het betrokke geraak, besighede het begin geld gee en sodoende kon hierdie gemeente met niks 'n groot verskil maak in mense lewens. Paulus herinner ons hier in Galasiërs 6, my broer en suster, dat dit wat ons oes,
sal ons ook saai. As ons kan nie God mislei nie. Hy sal volgens ons dade elkeen van ons beoordeel. As ons saai in een land van selfsug, sê Paulus, sal ons die dood kom oes. As ons saai in een land van die gees en ons self en ons belange sterf in Christus, sal die gestalte van Christus een werkelijkheid word in hierdie lewe. Soos Christus sy lewe dan afgeleid vir mense, so moet ek en jy ook ons lewe in ooreenstemming aflei vir ander mense. En daarom kom Paulus en hy bemoedig ons in hierdie gedeelte, en moedig ons aan om nie moeg te word nie. Dit herinner ons ook sterk aan Godse laaste storie in verband met die laaste oordeel. Hierin gaan het oor die eenvoudige alledaagse dade van goedhartigheid wat ons moet doen. Soos bijvoorbeeld om kos, water, kleren en huisvesting te gee aan diegene wat het nodig het. Maar het wil lyk of ons juist hier die ooglopende dinge is waarmee ons as kerk somtijds sukkel. Dat ons het nie baie keer kan reg kry om dit wat God in ons leven verander het, vir ander mense ook te kom gee nie. Ons behoort de balans van die tweede emmer in ons leven te leer en te begin, verstaan. Daarom kom Paulus in vers 12 en hy kom sluit die gedeelte af. En hy kom sê dit in vet letters wat hy dit kom skrywe. Hy kom wel benadruk en hy wil vir ons juist kom sê, hier volg nou belangrike inligting. Wat is so belangrijk vir hom? Mense wat met danige godsdienstige reels lewe, my broer en sister, en op ander van toepassing maak, sy godsdienst, sê Paulus, in Galasië 6, is blote wind. Hoor jy dit? Hierdie vroom uiterlijke vertoon het niks inhoud nie. Hulle druk hulle reels, sê Paulus, in ander se kele af. Bloot, omdat hulle mag oor daardie persoon wil verkry. Hy forceer die belydenis af, sodat hulle kan roem oor wat met hulle liggame gebeur het. Dit gaan oor mag en beheer. Daarom gryp mense vandag ook in die tyd wat binne ons lewe na reëls om hulle veilig te begrens. Dis nie die hart van die Christelike geloof nie. Die hart van die Christelike geloof sien ons volgens Paulus in die kruis op Golgotha, waar Jesus as verhewe seun van God sy lewe in die gestalte van 'n slaaf vir mense wat toen nog Godse vyande was, kom gee het. Hoor jy dit? Hy het hom kom leeg maak vir 'n wêreld wat soekend en honger is na die ewige lewe. Daarom roem Paulus hom net oor die kruis van ons Here Jesus Christus in vers 14. Wat van belang is, vir hom is nie godsdienstige reëls nie. Wat terwille van reëls en my egosisme van die reëlmakers bestaan nie. Wat van belang is, is dat ons as nuwe mense in lyn met die eis van Godse woord elke dag lewe. My broer en suster, nie is die groot uitdaging. Dis nie maklik om as kinders van die kruis in hierdie tyd te lewe nie. Ek en jy maak van die kruis een stukkie juweel wat ek om my nek hang en een mooi vertoon partij keer het. Ek sit partij keer in sagte kussing met bilietjies aan die kruis en trek dit een wêreld deur dat hulle kan sien, ek dra my kruis. Dis nie waar oor die kruis gaan nie. Dis nie romanties en makkelijk om die kruis op te neem nie. Die Here sê vir ons, ons in onsself moet sterwe en juist as nuwe mense moet opstaan en lewe om 'n verskil te maak soos nog van nooit tevore in hierdie lewe nie. Dis die styl van Christus. En daarom is dit vir ons ook die weg tot lewe en tot 'n wonderlike oes. My broer en suster, hoor hierdie opdrag. Dra mekaar se laste. Ek en jy kan nie langer koud en klinies dit aanhoor nie. Ons sal, soos Christus, ons self moet verneder, een nuwe mens moet begin word, die liefde van God in 'n wêreld gestalte laat kry. Dis die groot uitdaging. En mag die Here ons help om in hierdie tyd mekaar se laste te dra, om werklik waar
draagers van sy hoop in hierdie wereld te wees. Die Heere seën vir elkeen van ons in hierdie op. Hemelse Vader, Heere Jesus, baie dankie vir u woord. Dankie Heere dat ons daaroor kon nadink vanoggend. Leer vir ons Heere ook om mekaar se laste te dra en so uitvoering te gee aan die wet van u. Seën ons ook in hierdie week wat voorlê. Hou die hand van bewaring oor ons uitgestrek. Amen. Ontvang dan ook nou met binnenharte die seën van die Heere en gaan leef ook hierdie week in sy vrede. Mag die pad vir jou dan ook voorspoedig wees, mag jy altyd die wind van agter kry, mag die son warm op jou gesig skyn, die reën sag op jou lande val, en totdat ons mekaar weer sien, mag God jou in die palm van sy hand stewig, maar stewig vashou. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel. Ons vertrou dat u die tyd saam met die woord van die Here geniet het. Mag die Here u seën en sy hand oor u hou tot ons mekaar weer sien.